almal. Vandag gaan ek verduidelik hoe ek klanke in my klas doen. Wanneer jy klanke in jou klas doen, moet jy altyd 'n rympie hê. Ek het verlede week die m klankie in my klas gedoen en ek het ook vir die leerlinge gewys hoe om die m klankie te vorm. Van die begin en spring en spring. En dan het ek saam met my leerlinge gedoen hoe om enkel klankies te neem en om woorde te bou. Byvoorbeeld, ek het vir hulle gewys, dit is 'n mot, en toe het ek vir hulle gewys om die woordjie mot te bou. Natuurlik, die onderwyser wys eers, en jy sê m, en jy sê o. En hulle bou saam met jou. As jy die klankie neersit, dan bou die leerlinge self. En dan sê jy t. En daarna klank jy die woord. Jy klank en die leerlinge luister. M, o, t, mot. En jy wys ook na die woordjie. Ons tweede woordjie wat ons verlede week gebou het, was mat. En dan wys jy eers, dit is 'n mat. En dit is die woordjie mat. En dan en ons bou dit. En hulle bou saam met my. M, a, t, mat. En ons klank dit. M, a, t, mat. En ons laaste woordjie wat ons gebou het was min. M, min. En nou kan jy vir die kinders verduidelik, jy het baie min lekkers. Min beteken 1 of 2. Baie beteken 10 of meer. En dan klank ons dit min. En onderwysers, baie belangrik is, die onderwyser moet 'n stelletjie het van hierdie klanke, as ook die leerlinge moet ook 'n stelletjie het. En dit is gewoonlik baie oulik as hulle dit in 'n klein bakkie het en sodat hulle dit op die mat saam met ons kan bou. Baie dankie.